OK, ek gaan gou vir julle wys, ons meeste mense dink dis 'n onkruid. Dit groei op al die plase, veral hier om die beeskrale, daar waar die beesmis val. Ons het dit as kinders het ons dit skilpadkos genoem. As jy hom kou, dan raak hy so lekker slijmerig in jou mond. So vat jy nou die dunner takkies hierbo, al die jong takkies, dan sny jy dit af. Die Engelse noem dit purslane. Dis seker een van die beste, gesondste groentes of onkruid wat 'n mens kan eet. So ons hou daarvan om dit sommer in die vleispot te gooi. Ek noem dit natuurlik sommer wille spinasie, want hy smaak baie soos spinasie. Is 'n verskriklike lekker kos. Hy het so 'n oranje pers stammetjie en sy blare is so half vetterig. Hy's nie baie moeilik om te verwar met ander plante nie, want daar is nog enetjie wat amper so lyk, maar 'n mens moet maar hierna kyk en hy groei gewoonlik so plat op die grond. OK, hier groei hulle nou sommer rondom die chilibome. Ek het beesmis hier ingegooi wat ek by die slagpale gaan haal het. Nou jy sal nou weer sien die jong plantjies wat lekker groen is voor sy stammetjie regtig begin kleur. Dan kan jy hom nou oes. Dan sny jy hom af en dan die giftige een het haartjies op sy blare. Hierdie een het 'n gladde blare. Daar's glad nie haartjies op sy blare nie. So onthou dit en dit lyk soos onkruid, maar dis van die gesondste kos wat jy in jou potte kan gooi in jou lewe. Ons lê dit in. Ons maak 'n ingelegde pickle purslane. Ek weet nie wat ons noem hom maar skilpadkos. Ek weet nie wat die regte Afrikaanse naam is nie. En natuurlik dan groei hier by my lekker pragtige mooi chili plantasies. Ek het vir my lekker chilies geplant hierdie jaar. Verskillende soorte. En dan kook ons dit saam met ons konfyte. En al wat jy nodig het is omtrent so 'n bakkie vol lekker jong purslane.